Hallo julle, dis Sanet hier uit die Teners huis uit. En as jy nog nie weet nie, dis vandag dag 2, ronde nommer 2. So dis volmaakte geluk aan hierdie kant. Ek wil net graag vir julle sê, ons het nie vandag tyd gehad om te eet nie. So ons hele dag het uit shakes uitbestaan in die huis. Ons het ontbyt en middagete Teners gebruik met melk. Volroommelk in die oggend en vetvrye melk in die middag en dis nou aandete. So wat ons vanaand gaan doen, ons gaan groente roerbraai en daar het ek 'n lekker sousie wat ek by Woolworths gekry het, die Thai coconut. En dan hier binne in die bak, ek het deur die loop van die dag, het ek sommer prawns gevat en ontvries en ek het 'n bietjie van Ina Paarman se vispeserye opgegooi en net suurlemoensap. Onthou, in die aand mag jy nie vet eet nie, so ons doen al klaar die ding rof deur 'n bietjie coconut sous by te gooi, maar weet julle wat? Wat is die lewe nou as die kos nie lekker proe nie en as jy soveel eet, moet jy maar word. So daar is ons prawns, net om vir julle almal te wys hoe lyk die speserye. Dis Ina Paarman se vispeserye. Hou my dop, ek maak dit gou-gou gaar.